Hi Bellville gemeente, dit is vir my so lekker om vandag se gedeelte van Sout vir die dag met jou te kan deel. En soos julle weet, is ons tans besig met ons Bybelleesprogram en kuier ons in die boek van Lukas hoofstuk 10. Wat so mooi is van hierdie hele gedeelte is waar ons sien Jesus kry 'n groep mense bymekaar, 72 om akkuraat te wees, en hy stuur hulle 2-2 uit na nabye dorpe en stede toe met 'n plan en 'n missie om evangelie, die goeie nuus van Jesus Christus, te deel met ander mense. Dit laat my bietjie terugdink aan die tyd toe ek 'n student was en ons op toere gegaan het en ons het in ander stede die evangelie gaan verkondig. Maar ons tye wat ons bang was, wat ons nie geweet het hoe gaan die mense ons ontvang nie. Wat sal dit wees as ons hierdie goeie nuus met mense deel en hulle verstaan nie dit nie? Wat sal dit wees as iemand ons dalk wegjaag of ons dalk nie aanvaar nie? Maar Jesus gee vir ons in 'n baie bekende gedeelte van Lukas 10 die antwoord tot dit. Hy sê, gaan in hulle huise in, gaan eet en drink saam met hulle, spandeer tyd met hulle, maar hy sê, los my vrede na. Ek dink dis die grootste ding wat ek en jy moet verstaan van hierdie gedeelte, is dat God wil hê ek en jy moet draers van sy vrede wees. Wat beteken hierdie woordjie shalom, vrede? Dit beteken wholeness, tranquility, completeness. Ek en jy moet weet dat wanneer ons vrede by mense gaan los, dat ons eintlik die volmaakte werk van wie Jesus Christus is by hulle los. Ek en jy het nodig om hierdie goeie nuus met ander mense te deel, maar meer as dit, om dit nie af te dwing of dalk op 'n plek te wees wat ons dalk vir mense sê hulle moet dit aanvaar nie, maar eerder op 'n plek wees waar ons vrede van God by hulle nalaat. Ek en jy het die keuse om te besluit hoe ons ander mense gaan bedien. Maar mag dit altyd uit 'n plek en 'n verwysing wees van God se vrede oor ons lewe en dus hoe ons hulle lewens ook kan impakteer. Mag jy 'n geseënde dag verder hê. Mooi gaan. Totsiens.